Goeiedag. In hierdie video gaan ons kyk na ongelykhede. Dit hoort in graad 10 en ouer in die syllabus, maar party skole doen dit al in graad 9. Dit hoort ook by vergelykings. In 'n vergelyking sit ons gewoonlik 'n is gelyk aan. Hier sit ons kleiner as en groter as tekens in. Nie nou belangrik nie, kom ons kyk hoe werk dit. Nou is daar net een verskil tussen 'n is gelyk aan soms, ons noem dit 'n vergelyking, en 'n ongelykheid, dis kleiner as en groter as. Kom ons kyk gou die basiese reël. Eers moet jy weet dat hierdie kleiner as teken hoe hy werk. Die kleinste mannetjie staan waar die skerp punt is en die groter mannetjie aan die groot kant. Ek onthou altyd hy skerp na die kant toe, die klein puntjie is hier, die klein ouetjie is aan die kant. So jy kan sê 3 is groter as 2 of 2 is kleiner as 3. Kry eers jou kop daarom. Indien ons albei kante vermenigvuldig met 'n minus 1, dan word daai 'n minus 2 en daai 'n minus 3. Maar nou sal jy oplet dat hierdie getal is nou kleiner as daai getal. Minus 3 is tog kleiner as minus 2. So logies nou, wanneer ons maal of deel met 'n minus aan albei kante, dan draai die teken om by 'n ongelykheid. Ons kan sommer sê dit gebeur by is gelyk aan ook, maar ons sal dit nie sien nie, né? Vat nog 'n voorbeeld, hierso staan minus 1 is groter as minus 4 of minus 4 is kleiner as minus 1. Kom ons deel deur minus 1 aan albei kante en kyk wat gebeur. Minus 1 gedeeld deur minus 1 gee vir my 1 en minus 4 gedeeld deur minus 1 gee vir my 4. Nou as jy oplet, die 1 is kleiner as die 4. So weer die reël, by 'n ongelykheid, indien ons maal of deel deur 'n negatiewe getal, dan ruil die teken om. Of jy verstaan wat ek hier gedoen het, of jy leer net die reël. Kom ons hardloop gou deur 'n paar ongelykhede. Hierso staan, x plus 2 is kleiner as min 4, en dan gaan sê los hierdie vergelyking op. Ons moet x alleen kry. So ons gaan minus 2 aan albei kante om die plus 2 weg te kry. Indien jy dan minus 2 aan albei kante kry, jy x is kleiner as min 6. Dis die finale antwoord. Volgende een sê hulle, x min 7 is kleiner as min 1. Ons wil die min 7 weg hê van die x af. As ons dan plus 7 aan albei kante, kry ons die antwoord x is kleiner as 6. Stop die video en kyk net of jy sien wat gebeur het. Die volgende een sê, 3x is groter as min 9. Om die 3 weg te kry van die x af, gaan ons deel deur 3 aan albei kante. Net soos wat ons sou gedoen het indien daar 'n is gelyk aan was. Dan kry ons die antwoord x is groter as minus 3. Niks het met 3 groter as teken gebeur nie. In die volgende som wil ek hê jy moet 'n bietjie meer werk vir my doen. Hierso staan 'n halwe x is kleiner as minus 2. Net om aan te pas by alles wat ons geleer het oor vergelykings, maak ons eers al twee kante breuke. Ons het hierdie ou op 1, skuif daai x hier boontoe, laat hy langs die 1 staan en nou het ons breuke aan al twee kante. Nou vermenigvuldig ons met die KGV. So vermenigvuldig met 2 aan albei kante, dan sê ons 2 gaan hier in 1 keer en 2 gaan daar in 1 keer. Hier gaan niks uit, so ons gaan dit net uitvermenigvuldig verder. Dan kry jy hierdie 1 maal x gee vir jou x en daai 2 maal minus 2 gee vir jou minus 4. Niks het met hierdie teken hier gebeur nie, so x is kleiner as min 4. Die volgende som is net 'n bietjie vetter, so kom ons kyk wat gaan ons doen. Ons wil die x alleen hê, so ons gaan eers die 1 wegwerk. So ons minus 1 aan albei kante, dan kry ons 2x is groter as 4. Niks het met die teken gebeur nie. Nou deel ons deur 2 aan albei kante, dan kry ons x is groter as 2, die finale antwoord. Stop asseblief die video en kyk of jy sien wat hier gebeur het. Nou stel ek voor dat jy die volgende probleem saam met my doen. Stop die video, skryf hierdie som af en kyk of jy saam met my kan werk. Weer eens moet ons hierdie x alleen kry. Ons werk die goed weg van x af verste ou eerste, so ons gaan eers die 7 wegkry. Dan gaan ons die minus 3 wegkry. So ek gesê het, ons minus eers 7 aan albei kante, dan kry ons minus 3x is groter en gelyk aan minus 9. Niks het met die teken gebeur nie. Nou moet ons die minus 3 wegkry van die x af. Dit doen ons deur te deel deur 'n minus 3 aan albei kante. Jy sal sien ek het niks hier geskryf nie, laat die teken bietjie wag. Dan kry ons aan hierdie kant x en aan daai kant kry ons 'n plus 3. Nou draai die teken om, want ons het gedeel deur 'n negatief. En die finale antwoord is x is kleiner en gelyk aan 3. Stop asseblief die video, want dit is die eerste keer dat dit nou in hierdie video gebeur het. En kyk of jy verstaan wat gebeur het. Nou gaan ek jou gou wys hoe mens hierdie som op twee verskillende maniere kan doen. Hou net jou kop oop asseblief. Jy kies watter een jy van hou. Eerste ding wat jy kon gedoen het, jy kon geminus 4 het aan albei kante om daai 4 weg te kry. Dan kry jy minus 2x is nog steeds groter as min 1. Dan deel jy deur min 2 aan albei kante om die min 2 weg te kry van x af. Let op, ek los die teken vir 'n oomblik uit. Dan kry ons die finale antwoord, x is kleiner as 'n half. Stop die video en kyk of jy verstaan wat gebeur het. Omdat ons gedeel het met 'n minus aan albei kante, het die teken omgedraai. Ek het die enetjie net toegemaak. Ons gaan nou hierdie een op 'n ander manier doen. Wat jy nou al by vergelykings moes geleer het, is jy kan hierdie min 2x daai kant toe vat. So dan as jy plus 2x hierso, gaan daar net 'n 4 oorbly en daai gaan 3 bly met plus 2x. Nou is die x positief. Nou werk ek hierdie goed weg van die x af. Verste hou eers, as ons gaan eers die 3 oorvat. As jy dan minus 3 aan albei kante, dan kry jy hierdie kant bly net 2x oor en daai 4 minus 3 word 1. So ons het 2x is kleiner as 1. Nou deel jy al twee kante deur 2 om die x alleen te kry, dan kry jy 'n half is groter as x. Net soos die som van net nou, x is kleiner as 'n half. Stop asseblief die video en kyk of jy kan verstaan wat gebeur het. Hier het ons dan die twee maniere, of jy hou die x aan die linkerkant, jy deel deur 'n minus en draai die teken om, of jy vat die x na die kant toe dat hy positief is en dan hoef die teken nie om te ruil nie, maar die antwoorde bly dieselfde, al lyk dit dalk vir jou nou anders. Hier staan x is kleiner as 'n half en hier staan ook x is kleiner as 'n half. Moet net nie skrik vir hierdie een nie. Hier is 'n ding in die middel en as daar 'n kleiner as en daar's 'n kleiner gelyk aan, ons moet hierdie x alleen kry. Al wat gaan gebeur is, whatever ons gaan doen, ons gaan dit al twee kante doen. So ons gaan hier iets laat gebeur en hier en hier. So wat as ons die goed hier wegwerk, gaan hy soontoe en soontoe op dieselfde oomblik. So ons wil die x alleen kry, so ons gaan eers die plus 1 wegwerk. So ons min 1 daar, daar en daar, dan kry ons hier so ons min 4, die teken bly so, die 2x is hier oor, die teken bly so en daai word 'n 2. Nou wil ons die x alleen hê, so ons gaan deel deur 2. Wanneer jy deel deur plus 2 reg deur, dan kry jy hier bly 'n x oor, 2 gedeel deur 2 word 1, ek het maar net plusse geskryf wat jy weet. En minus 4 gedeel deur 2 gee vir jou minus 2. Die tekens het dieselfde gebly, want ons het nie gedeel of gemaal met 'n minus nie. So die finale antwoord is, x is groter en gelyk aan minus 2, maar x is kleiner as 1. So hy lê tussen min 2 en 1, ingesluit minus 2, uitgesluit 1. Stop asseblief die video en kyk of jy verstaan wat hier gebeur het. Moet nie skrik vir die groot som nie, ons het net 'n groot ding hier in die middel saam met die x, groter en gelyk aan 1, en hy is kleiner en gelyk aan 3. Ons gaan normaal werk soos met enige vergelyking. Ons maak eers alles breuke, sit hierdie 1 op 1, hierdie 3 op 1, en dan maal ons met die KGV, wat in hierdie geval 3 is. Ons maal hom met 3, hom met 3 en hom met 3. Wanneer ons elkeen van hierdie vermenigvuldig met 3, gaan daai 3 met daai 3 kanselleer, en daai 3 gaan hier bly maal 1, en daai 3 gaan hier bly maal 3. Dan sal hierdie kant 'n 3 staan, hierdie sal uitwerk na hierdie getalle toe, en dan daai sal 'n 9 word. Niks het met die tekens gebeur nie. Toe ek het net vir ons netjies gaan oorskryf. Nou moet ons hierdie x alleen kry, so ons gaan eers die min 1 wegkry. So ons plus 1 oral, dan kry ons hier 'n 4, is kleiner en gelyk aan 2x, is kleiner en gelyk aan 10, tekens bly dieselfde. Nou moet ons die 2 wegkry van die x af. Nou deel ons deur 2 reg deur, dan word hierdie net 'n x, die teken bly so, daai word 'n 2 en daai word 'n 10. So x is groter en gelyk aan 2, maar kleiner en gelyk aan 5, dis ons finale antwoord. Stop asseblief die video en kyk of jy sien wat gebeur het. Hier is ons laaste ongelykheid van hierdie video, probeer bybly. Ons moet daai x alleen kry, so ons gaan die goed wegwerk van die x af. Eers sien ek breuke, so ons maak eers alles breuke. Dan maal ons alles met die KGV, wat 2 is. Hierdie 2 maal min 3 is min 6, die teken bly dieselfde. Daai 2 en die 2 kanselleer, dan kry ons 2 min x wat hier oorbly, teken bly dieselfde en 2 maal min 1 is min 2. Nou moet ons hierdie x alleen kry, so ons gaan eers die plus 2 wegvat. Nou minus 2 ek hier, hier en hier, dan kry ek minus 8. Hierdie bly minus x, niks het met die tekens gebeur nie, en hierdie word 'n minus 4. Nou moet ek die minus wegkry van die x af, en dit doen ons deur te deel deur 'n minus 1 by al drie plekke. So sien ek die tekens nie meer geskryf nie, want dit herinner my. Ek moet die tekens omruil, want ek het gedeel deur 'n negatief, en minus 8 gedeel deur minus 1 is plus 8, minus x gedeel deur minus 1 is plus x, minus 4 gedeel deur minus 1 is plus 4. Let op, die tekens het omgedraai, daar en daar, want ek het gedeel aan weerskante met 'n minus 1 regdeur. Dan hou ons daarvan om dit in die regte volgorde van klein na groot te skryf. So wat hier staan en wat hier staan is dieselfde. Indien jy die eksamen hier sou stop, sal gewoonlik vir jou volpunte gee. Maar hier staan dieselfde ding geskryf. Hier staan geskryf, x is groter en gelyk aan 4, maar x is kleiner as 8. Hier staan dit ook, x is groter en gelyk aan 4, maar x is kleiner as 8. Stop asseblief die video en kyk of jy verstaan wat hier gebeur het. Dui asseblief aan of jy van die video gehou het al dan nie en teken gerus in op die kanaal. Indien daar enigiets is waarmee jy sukkel met skoolwiskunde, veral met die ongelykhede wat ons nou werk, en as jy 'n probleem vasloop wat jy nie kan hanteer nie, stuur vir ons 'n WhatsApp foto van jou probleem na hierdie nommer toe, dan sal ons die probleem vir jou probeer oplos en so gou as moontlik vir jou antwoord verniet terugstuur.